Julle kan dan nou julle Bybels blaai na Habakuk 2 toe. Ek gaan nie weer daai hele deel lees nie. Miskien net weer van die tweede wee af. So net weer vir konteks. Die Here antwoord uiteindelik vir Habakuk op sy klagte. En dan gee hy hom die kern van die evangelie daar in vers 4. Die regverdige deur sy geloof sal hy lewe. En dis die bril waarna Habakuk na al hierdie goed moet kyk. Dat al die oordeel wat kom, alles wat gebeur met die Jode en met Babylonie, dat alles wys, Christus alleen kan jou red. Die regverdige kan net deur die geloof lewe. So, hy kan net regverdig verklaar word deur die geloof in die een wat kom, daai vers 3, die een wat kom, wag vir hom. En dan om die teenoorgestelde van die regverdige te beklemtoon, en elke keer daarmee saam ook die regverdige, gee die Here 5 wee uitsprake. Die oordeel wat kom, wee hom, en ons is nou vandag by die derde wee, vers 12. Ons gaan lees van vers 9 af, van die tweede wee af. Habakuk 2 van vers 9 af. Wee hom, wat vuil gewin maak vir sy huis, om sy nes in die hoogte te bou, om homself te red uit die greep van onheil. Jy het skande beraadslag vir jou huis, die uitroeiing van baie volke, en het jou lewe verbeur. Want die steen uit die muur roep, en die balk uit die timmerasie gee om antwoord. Wee hom, wat 'n stad bou met bloed, en 'n vesting stig ter onreg. Kyk, kom dit nie van die Here van die leerskare, dat volke arbei vir vuur, en nasies hulle afmat vir niks nie? Want die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Tot daar, ons fokus dan op die laaste drie versies, vers 12 tot 14, die derde wee. Ons het laas keer waar daai vers 9 tot 11 ook gesien, hier is 'n tema van bou. En toe het ons so vinnig gekyk na die tema van die mens as 'n stadsbouer van die begin af. Adam en Eva moes bou. Hulle moes uiteindelik 'n stad bou. Die tuin van Eden moes uiteindelik die groot stad van Openbaring 21 en 22 word. Maar hulle het nie gebou nie, hulle het nie bewaar nie, hulle het nie bewoon nie, bewerk nie. En die sondeval het plaasgevind. En dan daarna dan sien ons, die mense wat wel bou, bou stede maar in opstand teen die Here. Die eerste stadsbouer, Kain, bou 'n stad vol geweld. Nimrod, daarna, die groot Babelstad in Genesis 11, Sodom, Gomorra, al die ander stede wat daarna kom, is alles maar net saamgevat in hierdie Babel. Die groot stad teen die hemelse Jerusalem. Die stede wat in opstand is teen die Here, kan almal saamgevat word as 'n Babel. En die Abraham en al die gelowiges na hom, het 'n stad verwag, nie 'n Babel nie, maar 'n ander stad, 'n stad wat deur God self gebou word. Die oorspronklike doel, die groot stad, die hemelse Jerusalem. En vanuit daardie verwagting op hierdie stad wat God bou, hierdie doel wat bereik word, het hulle ook gebou. Fisies gebou. Binne in God se doel om te bou, het hy vir sy volk die opdrag gegee om te bou. So laas keer was die vraag dan, wat bou jy? Wat is ons besig om te bou? Die vraag waarby ons vandag so 'n bietjie gaan stilstaan, vanuit hierdie volgende wee uitspraak, teen die trotsaard is, met wat bou jy? Vorige keer was het, wat bou jy? Nou is het, met wat bou jy? Die trotsaard bou met bloed en onreg.
vers 12. Die regverdige glo dat God bou met die kennis van sy heerlikheid. Vers 14. Die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here. En daarom bou die regverdige ook met die kennis van die Here se heerlikheid. Die materiaal waarmee jy bou, het 'n effek op die grond waarop jy bou. Die materiaal waarmee jy bou, het 'n effek op die grond waarmee jy bou. So, jy bou met bloed, dit gaan 'n effek hê op die grond wat gebou is, die grond waarop daai bloed gebou is. Maar uiteindelik sal al die nasies se pogings tot bou vernietig word, want vers 14, die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Daar gaan nie plek wees vir enige ander gebou nie. En dit gaan fisiese grondgebied wees met die kennis van die Here se heerlikheid. Ons gaan nou eers kyk net na die trotse bouwerk, die bou met bloed en die gevolge daarvan, weer eens. Dis die patroon van hierdie weer uitsprake, die sonde word gegee, dan die gevolg van die sonde. Maar dan by elke weer, dan gee die Here net so vinnige flits van die evangelie. En dis wat hy nou hier doen, baie duidelik, so pragtig in daai vers 14. Ons gaan kyk na die Here se groot doel met dit alles en die bouwerk daar binnein. So vers 12 sê, wee hom wat 'n stad bou met bloed en 'n vesting stig deur onreg. Oordeel is oor jou en oor jou huis of huisgesin of die gemeenskap of die stad wat gebou word met onreg en bloedstorting. Bloedvergieting. Iets wat by ons nog nie stil gestaan het nie, maar wat nogal duidelik uitkom in hierdie hoofstuk, hoofstuk 2, wat 'n hele paar keer genoem word, 3 keer genoem word, vers 8, vers 12 en vers 17, is bloed. Die tema van bloed. Dis die groot sonde van die trotsaard. Hy slag die onskuldige. Vers 8 en vers 17 sê, oordeel kom oor jou, dan na hierdie woorde, weens die bloed van die mense en die geweld in die land, die stad en al sy inwoners. Ons oordeel oor jou, want jy pleeg bloed. En dan in die middel van hierdie twee aanklagte, precies dieselfde woorde, vers 8 en vers 17, in die middel kom hierdie vers 12. Wee hom wat 'n stad bou met bloed. Bloedvergieting is 'n aaklige sonde voor die Here. Natuurlik onskuldige bloedvergieting, moord. Genesis 9 vers 6 sê, hy wat die bloed van 'n mens vergiet, sy bloed sal die mens vergiet word, so hy sal doodgemaak word, want God het die mens in sy beeld gemaak. As ek iemand doodmaak, maak ek die beeld van God dood, en dit is nie, daai beeld van God is regtig beduidend, hy is veronderstel om die heerlikheid van God op hierdie aarde bekend te maak, en nou maak ek hom dood. Maar ons sien dan in die Ou Testament, dat hierdie regtig ernstig is, wanneer ons sien die bloed van onskuldiges, het 'n effek op die grond waarop daai bloed val. Ons sien dit heel eers daar in Genesis 4. Die Here sê vir Kain, die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. En dan daarom net die volgende versie sê die Here, Kain is vervloek, maar die grond is ook vervloek as gevolg van Kain se onskuldige bloedvergieting, omdat hy sy broer se bloed op daai grond wat val het. Nummer 35 sê dit ook, vers 33, dit sê, bloedvergieting ontheilig die land, die grond, en dit kan net versoen word deur die bloed te vergiet van die bloedvergieter. Daar moet vergelding plaasvind. Die bloed wat op daai grond val, roep. Dit roep vir versoening. En Jesus sê, die bloed van Abel tot by die bloed van Sagaria, bly nie stil nie, dit sal afgeëis word, want het roep, die grond self sê dit,
hierdie onskuldige bloed moet vergeld word. Hoekom? Wel, heel letterlik, wat jy saai sal jy maai. Jy het bloed op die grond uitgegooi van onskuldige en jy sal bloed terugkry, jy sal bloed maai. Hierdie God se wêreld het jy ontheilig deur onskuldige bloedvergieting. Jy bly in sy wêreld en daardie stukkie stof waarop daai onskuldige bloed geval het, is syne. En hy hoor dit, al het die moordenaar lank reeds die toneel verlaat. So die Here is regtig ernstig oor individuele moordenaars, mense wat onskuldige bloed vergiet. So hoe is hy oor 'n nasie, 'n volk wat as 'n geheel 'n stad bou met bloedvergieting? Daardie stad is gebou op bloed en daarom reeds van die begin af op oordeel. Want bloedvergieting het 'n direkte effek op die grond waarop jy staan. Die fisiese stad, die fisiese grondgebied is bevlek met bloed en het skree teen jou. Daai volgende deeltjie in die vers bring dit verder uit wie hom wat ook 'n vesting stig deur onreg. Onreg is die teenoorgestelde van reg, die geregtigheid van God, dit wat God haat. So weer eens daai stad wat gebou is, is selfvernietigend want die bloed roep, die grond en die stad self roep teen nou en dit praat bietjie saam met daai vorige vers wat ons laas keer stilgestaan het vers 11. Want die steen uit die muur roep. Jy bou daai stad met bloed bakstene. En daarom roep die muur, die balk uit die timmerasie gee om antwoord. Jou eie handewerk roep teen jou. Die bloed roep teen jou. Jy is onder God se oordeel. En ja, weer eens. Hierdie is teen die Babiloniërs. Daar in Habakuk se situasie, teen die Babiloniërs wat daai pragtige stede gebou het met onskuldige bloedvergieting op moord. Maar is net so ook teen die Jode. Die volk van die Here, die kerk. Want hoor wat sê die Here in Micha 3 vers 9 tot 10. Hoor dit tog, hoofde van die huis van Jakob en owerstes van die huis van Israel. Julle wat die reg van die regge afskeid het en al wat reg is verdraai. Dis presies die aanklag teen die Jode daar in die eerste hoofstuk. Julle wat Sion bou met bloed en Jerusalem met onreg. Dieselfde woorde. Dis die Jode wat dit doen. Dis die kerk wat dit doen. Hulle bou die stad van die Here wat veronderstel is om die stad van die Here te wees met bloed en onreg. En hulle doen dit terwyl hulle die reg verdraai. So weer eens, dis teen die kerk wat net maak wat sy wil. Maar dan spesifiek by bloed. Dis elke onskuldige moord en bloedvergieting op 'n plaas. Elke druppel bloed roep teen daai moordenaar. Die slagting van een volk oor 'n ander, of dit nou vandag is, of in die Tweede Wêreldoorlog, van die Boereoorlog, of 500 jaar voor Christus hier, daai bloed roep. En partymal letterlik, vir dekades daarna, wys die grond, hier was 'n slagting. En het getuig teen die moordenaars. Wat jy saai sal jy maai, daarom wee hom wat 'n gemeenskap bou op tirannie en vrees, omdat onskuldige bloed vergiet word. Wee hom
wat 'n gemeenskap bou waar vroue kan sê my liggaam en my keuse en daarom nie die baba se keuse nie. Weer die gemeenskap wat gebou is met die bloed van geaborteerde babietjies. In die naam van vryheid en reg. Weer die gemeenskap van die ryk elite wat arm is arm hou sodat hulle verryk kan word. Dat arm is in hulle armoede sterf. Weer die huis wat gebou is in haat. Van onreg en geweld. Die mure van daardie huis absorbeer die geskree. En die geslaan. Wie hom wat vir sy kinders leer geweld en onreg en bloedvergieting is hoe jy die effek van die gemors in hierdie wêreld vir jouself beter maak. Wie hom wat sy kind leer om 'n geweldenaar te wees deurdat hy hom nie tugtig nie. Wie hom wat die kerk van die Here vervolg vanuit die kerk. Daarom ook wie hom wat in haat die bruid van Christus beskinder en beledig om sy eie koninkryk te bou. Die stad wat gebou is met bloed sal vernietig word. Daar's geen twyfel aan nie en dis wat vers 13 dan sê, kyk, kom dit nie van die Here van die leerskare dat volke arbei vir vuur en nasies hulle afmat vir niks nie. Daai kyk sê weer eens dit onderstreep, kyk hier beklemtoon, hierdie is baie belangrik en is nodig dat jy dadelik en met erns dit raak sien. Dis wat daai kyk sê. Die Here van die leerskare bring vergelding. Jy kan nie net maak wat jy wil in sy wêreld nie. En hy word met rede hier die Here van die leerskare genoem. Hy is die God van die leers. So oneindig soos die volke van hierdie aarde. Leerskare word baie keer gebruik om te praat van Israel se weermag of die engele of selfs die sterre. Maar oral kom die idee na vore, die Here van die leerskare is die God van hierdie heelal, die koning wat spreek en dit gebeur. Hy het leerskare wat onmiddellik in 100% oorgawe sy presiese bevel sal gehoorsaam en dit perfek uitvoer. Die magtige Babiloniërs staan gereed voor die Here van die leerskare. Hulle lê nog 'n baksteen van bloed voor die Here van die leerskare, daai leerskare wat presies sal regkry dit waarvoor hulle gestuur is, want hulle is gestuur deur die almagtige heerser. Hy sien die stadsbouers wat bou in hierdie wêreld om hulle naam te verhoog. Hy sien die bloedbakstene, hy sien die bebloede hande wat bou. En hy hoor die bloed van die onskuldiges wat roep na geregtigheid. En daarom kom die retoriese vraag dan, kom dit nie van die Here nie? Wel, dit is onvermydelik, natuurlik kom dit van die Here. Natuurlik is dit van die Here dat wat maak dat hierdie volke arbei vir vuur en nasies hulle afmat vir niks. Natuurlik sal die Here oordeel bring en dis hoe ons daai vuur en afmat vir niks moet verstaan. Hulle werk hulle self moeg, hulle mat hulle self af in te vergeefstheid, want hierdie is oordeel. Dit kom nie maar net sommer luk raak oor volke nie, dit kom oor die wat stede met bloed bou. Oordeel van vuur en te vergeefstheid. Te vergeefs omdat dit wat hulle bou vernietig sal word. Hulle gaan met sweet bou en dit gaan omgegooi word.
Hulle gaan hulle lewens lank spandeer om hierdie stad, hierdie pragtige ding te bou. En dit gaan omgegooi word. Dis regtig te vergeefs. En dit kom oor die elkeen wat buite die Here en sy reg bou. Want as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daarin bou. So die teendeel is waar, as die Here die huis nie bou nie, sal dit vernietig word. Want dit is in opstand teen hom. Hy sal dit tot op die laaste klip afbreek. As die Here die stad nie bewaar nie, te vergeefs waak die wagter. Het sal tot 'n val kom in vuur en verwoesting. Elke steen wat jy lê in onreg is net petrol op die vuur. Die vuur wat al God se vyande verteer. Jeremia 51 vers 58 sê, so sê die Here van die leerskare, die breë muur van Babel en al die Babels daarna, sal tot op die grond toe afgebreek en sy hoë poorte sal met vuur verbrand word, sodat volke, en daai sê daarom, dit is meer as net Babel, sodat volke vir niks gearbei het en nasies vir die vuur, en hulle sal afgemat wees. Hulle sal tot die grond toe afgebreek word, sodat daai werk te vergeefs is, tot die grond toe, daai grond wat roep met die bloed van die onskuldiges. Hoekom sal dit gebeur? Wel, vers 14 sê, want die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Hierdie versie is so in die middel van die W-uitsprake, in die middel van die 3 van die 5. Dis die rede agter alles. Hoekom die Here doen wat hy doen. Dis die groot doel. Die doel van die wee en oordeel, en dis die doel van die evangelium vers 3 en 4, die regverdig wat hierdie geloof sal lewe. Die kwaadoeners gaan aangaan met hulle gemors, hulle gaan aangaan om te vergeefs, hulle eie heerlikheid te soek en te bou, maar God is besig met 'n groot doel. Die doel wat alle verstand te bowe gaan. Hy is besig om homself bekend te maak. Hy is besig ook in daai tyd waar hy hulle toelaat om aan te hou sondig, om sy heerlikheid oor die aarde bekend te maak. Die aarde sal vol word van die kennis van die heerlikheid van die Here. Wat is die heerlikheid van die Here net eers? Wel, die heerlikheid van die Here, soos ons die hele paar keer hier sien in die Ou Testament, is sy geopenbaarde, gemanifesteerde teenwoordigheid. Dis waar hy homself wys. Daar is sy heerlikheid. Sy heerlikheid is sy openbaring aan mense. Ons sien dit daar in Exodus 33, waar die Here homself vir Moses wys, en dan sê hy eers vir Moses, jy kan my aangesig nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie, maar dan staan daar, hy verskyn aan Moses in sy heerlikheid. Hy wys homself in sy heerlikheid. So dis sy geopenbaarde, gemanifesteerde teenwoordigheid. Ons sien dit ook daar by die tabernakel en die tempel. Die Here daal neer in sy heerlikheid op die tabernakel en tempel, en dit het gewys, die Here is spesiaal teenwoordig daar. Dit is sy spesiale woonplek onder sy volk. Nou hierdie heerlikheid, waar hy op die tempel neergedaal het, sy spesiale teenwoordig, sy gemanifesteerde teenwoordigheid, daai heerlikheid gaan oor die hele aarde wees. Nie meer net by die tempel nie, oor die ganse aarde, maar ons kom nou terug soen toe. So die doel is verder, dat die aarde sal vol word met die kennis van daardie heerlikheid. God se doel met Israel se redding uit Egipte was dat hulle hom kan ken. Die pla en die wonders daarna was in oordeel
maar ook sodat die Egiptenaars ook die Here kan ken. Hy het homself gewys dat hulle hom kan ken. Hulle sal weet dat hy die Here is. Hulle moet erken dat hy alleen Here is. En hierdie wys vir ons ook hierdie kennis van die Here se heerlikheid is meer as net om iets te weet van die heerlikheid van die Here. Hierdie kennis is baie meer intiem, dis persoonlik. Dis om die teenoorgestelde te doen as die trotsaard wat in hoogmoed met sy eie reg en opstand teen die Here is. Die Godkenner of die een wat God se heerlikheid ken, buig neer vir hom om hom alleen te eer. Voor hom in gehoorsaamheid neer te kniel in aanbidding. Dit is, as ek die kennis van die heerlikheid ken, is ek gekonfronteer met sy heerlikheid. Dis as mense sy heerlikheid sien, dan sal hulle reaksie altyd net hulle val net daar neer voor hulle op hulle aangesigte. Want hulle kan nie anders nie. Of jy nou gelowig is of nie, dis wat gebeur. Dis om gekonfronteer te word met die heerlikheid van God en die regte reaksie te toon om te buig voor die koning. Dis om die kennis van die heerlikheid van die Here te hê. So dit gebeur ook in oordeel, soos daar in Egipte. Die oordeel wat oor 'n nasie kom, met elke stad wat verwoes word, met elke plaag, God se heerlikheid word geopenbaar, mense word gekonfronteer met sy heerlikheid, tot op daardie finale dag wanneer God se heerlikheid so duidelik gemaak sal word in sy heiligheid, wanneer hy die nasies finaal sal oordeel in al sy majesteit, sodat al die nasies hom sal ken en erken as die Here van die leerskare, waar elke knie sal buig, of hulle wil en of hulle knieknoppe gebreek sal word. So die kennis van die Here se heerlikheid is om reg te reageer op sy heerlikheid. Dit is nie net bloot om iets te weet van die Here nie. So die aarde wat vol word met sy kennis is, die hele aarde en al sy inwoners reageer reg op sy heerlikheid. Reageer reg teenoor die koning. En dis die oorspronklike doel. Is juist hierdie. Die mens is geskep na die beeld van God. Die beeld wat die heerlikheid van God moes wys. Om nie die aarde te vul in oordeel oor hulle nie. Maar in persoonlike, intieme kennis van God. En daarom sê die Here ook, nadat hy hulle geskep het, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Maak die aarde vol van beelddraers. Maak die aarde vol van die kennis van die heerlikheid van die Here. Maar toe kom die sondeval en die aarde word gevul met stadsbouers wat die grond ontheilig, wat maak dat die grond roep vir oordeel. En die volk van die Here moes weer terugkeer na daai oorspronklike doel om die aarde vol te maak van die kennis van die Here. Die Here sê hy sal dit doen daar in Numeri 14, maar hy sê ook vir die volk hulle moet dit doen. Hulle moet 'n koninklike priesterdom wees. Hulle moet priesters wees vir die wêreld rondom hulle dat die nasies kan sien dat hulle die Here kan ken deur Israel. Maar ook Israel misluk in hierdie doel. En dan sê Jesaja 11 uiteindelik oor 'n koninkryk wat kom. Vers 9 en 10 sê, hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my hele heilige berg nie. Want die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. So net 'n kantnota daar, op sy, op die Here se heilige berg. Want die aarde sal vol wees. So die hele aarde gaan daai heilige plek wees. Maar wat se kennis gaan dit wees? Die volgende vers sê, en in die dag sal die nasies vra na die wortel van Isai, wat daar staan as 'n banier vir die volke en sy rusplek sal heerlik wees. Die heerlikheid van die Here
gaan kom in die wortel van Isaï, die seun van Dawid, die banier van die volke. Sy rusplek sal heerlik wees. Hy het gekom. Johannes 1 vers 14 sê, die woord het vlees geword en onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. 'N heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol genade en waarheid. Die woord wat vlees geword het, is die manifestering van God se heerlikheid. Hy is die openbaring van God. Johannes 1 vers 18 sê dan ook, niemand het ooit God gesien nie, die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar, kom wys, kom manifesteer, geopenbaar. En daarom sê Hebreërs 1 ook, hy, Jesus, wat die afskynsel van sy heerlikheid is, en die afdruksel van sy wese, en alle dinge dra deur die woord van sy krag. 2 Korintiërs 4 vers 6 sê, want God wat gesê het, dat daar uit die duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring, van die kennis van die heerlikheid van God, in die aangesig van Jesus Christus. So om die kennis van die heerlikheid van die Here te hê, is om Christus te ken. Want hy is die heerlikheid van God. Hy is die beeld van die onsigbare God. Hy is die een wat die heerlikheid van God openbaar. En hierdie belofte vir Habakuk sou nie net hier in die lug gehang het nie. Hy sou geweet het waaroor hierdie gaan. Hierdie belofte kan nie losgemaak word van die belofte van vers 3 nie. Wag vir die een wat kom. Die een wat die dag van die Here sal laat aanbreek. So die regverdige uiteindelik ook die een wat die kennis van die heerlikheid van God het, wag vir die heerlikheid van God, vir die persoon wat kom. Habakuk sou gesien het, hierdie belofte van die heerlikheid wat die aarde gaan vul, kan nie los van daai een wat kom. En daai persoon het gekom. En hy het hierdie belofte in meer volheid gebring. Hy het opgevaar in die hemel, en hy is nou aktief besig om hierdie belofte te vervul. Hy is besig om die aarde vol te maak met die kennis van homself. So, daar's 'n reeds vervulling van hierdie belofte. Christus is reeds besig om die aarde vol te maak met die kennis van die heerlikheid van die Here. Maar daar's ook 'n nog nie aan hierdie belofte. Die belofte sê die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. So, daar gaan die plek wees vir enigiets anders nie. Nêrens oor die bodem van die see is daar nie water nie. Nêrens is daar plek vir 'n krieseltjie lig nie. So hierdie profesie praat oor 'n dag wat gaan kom wanneer daar geen ander koninkryk gaan wees as net God se koninkryk nie. Die aarde sal vol wees van regverdiges wat deur die geloof lewe. Ons wag vir daai dag. Maar ons ook reeds. Ons ook reeds, Christus is reeds besig om 'n werklike vervulling van hierdie belofte te gee deur sy kerk. Hy sê vir die apostels, ons het laasweek so effens iets hiervan gehoor, hy sê vir die apostels, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde, tot by die laaste uithoek, sodat die kennis van die heerlikheid van Christus die aarde sal oordek, soos die waters die seebodem. Tot by die laaste uithoek. Hy doen dit reeds as koning. En doen dit nog steeds, na die apostels hulle taak voltooi het, die kerk wat gebou is op die fondament van die apostels en die profete. Ons gaan vanavond so 'n bietjie meer daarna kyk, na hoe presies dit werk.
en hierdie bou waarmee Christus besig is, loop alles uit op die hemelse stad, die Jerusalem, wat die aarde oordek. Daar waar hemel en aarde op dieselfde plek sal wees. Daar die stad word gebou, terwyl die aarde vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here. Dis 'n stad wat nie met bloed gebou word nie, maar met die kennis van die heerlikheid van die Here. Daai stad se fondament is die 12 apostels. Die apostels wat die kennis van Christus verkondig het. Boop daai fondament, die boustof van sy muur was jaspis. En die stad was suiwer goud, soos suiwer glas. 'N perfekte stad. Gebou op die werk van die apostels. En die werk van die kerk. Dan sal alle ander koninkryke vernietig wees. Almal wat in bloed gebou het, sal in vuur geoordeel wees vir ewig. So, hoe bou ons nou binne in hierdie doel? As die Here deur die kerk bou, die opdrag aan die kerk. Hoe is ons die instrument van Christus wat bou om die aarde te vul met die kennis van die heerlikheid van die Here? Wel, bou die stad wat God bou. Die hemelse Jerusalem. Die stad waarna Abraham in die gelowiges naam uitgesien het, soos Hebreërs 11 sê. En dit word gebou met die kennis van Christus. Jy bou met die woord. Jy bou met die reaksie op daardie heerlikheid, die regverdige wat deur die geloof lewe. Jy bou nie met bloed nie, maar die kennis van Christus met die evangelie. Spesifiek die evangelie, natuurlik, het omvat die hele skrif, want Hebreërs 12 sê, jylle het gekom by die berg Sion en die stad van die levende God, die hemelse Jerusalem, en 10,000 engele, by die feestelike vergadering in die gemeente van eersgeborenes, wat in die hemel opgeskrywe is, en by God die regter van allemaal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus die middelaar van die Nuwe Testament, en die bloed van die besprenkeling, wat van beter dinge spreek as Abel. Abel se bloed het geroep vir vergelding, oordeel. Christus se bloed roep tot die heerlikheid van God, waarin God geopenbaar is as die regverdige, heilige en barmhartige. Christus se bloed spreek van beter dinge as Abel, daar is vergifnis van sonde, selfs al het jy 'n stad gebou met bloed. En die regverdige sal deur die geloof lewe. Dis wat sy bloed sê. En daarom bou ek daarmee. Ek bou nie met bloed van onskuldiges nie, maar met die bloed van Christus. Jy bou daarom 'n geestelike stad, ja, in jou eie hart. Bou met die kennis van Christus. Bou in jou gesin, ons as kerk, met die kennis van Christus. En ons bou om mense se harte te bring in gehoorsaamheid aan die koning van die heerlikheid. Dis waarmee ons besig is, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp, stede soos die wat gebou is in bloed, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. Ons werk met wapens wat stede kan verower, om harte te verower wat stede gebou het met bloed. Om elke gedagte gevange te neem tot gehoorsaamheid aan Christus. En ek werk daarom sterk met die middel wat Christus daarvoor gee,
die prediking van sy woord. Weer eens, ons gaan vanavond bietjie meer spesifiek stilstaan by daai prediking, daai ding van Romeine 10. Ons bou, die kerk bou. Die aarde word gevul met prediking. Een gemeente moet daarom ernstig wees oor prediking. Wat sê dit as die kerk wat Jerusalem bou, nie ernstig is oor die bakstene nie? Daarom moet ons elke geleentheid wat ons het, gaan vir prediking. Dat Christus gepreek kan word. Maar dit beteken nie, ons bou nie fysies nie, ons is nou maar net een klap wat een of andere idee najaag nie. Geestelike grondgebied van die kennis van Christus beweeg na alle aspekte van my lewe en daarom ook altyd na fysiese grondgebied. Soos wat die bloed vergiet, wat die bloed vergiet is, waar dit een geestelike veroordeling bring oor die moordenaar, maar ook een fysiese effek het op die grond waarop die bloed geval het. Net so het die kennis van die heerlikheid van die Here in eerste plek geestelike betekenis, maar dit het altyd die effek op die fysiese grond waar ek bou. As dan die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, die aarde is 'n fysiese grondgebied. Ons bou daarom om fisies ook die aarde vol te maak met die heerlikheid van die Here. En natuurlik, dis baie belangrik, dis altyd eers geestelik, anders is ons besig met dwang en uiterlike godsdienst. Maar die fisiese grondgebied is die gevolg. My huis en ons gemeenskap moet vol word met die kennis van Christus. En daarom deur prediking, wat my verander, stig ek Christelike besighede. En laat die kennis van Christus sigbaar word waar ek is. As iemand in my erf inloop, moet hulle sien, Christus is koning hier. Dit is so anders as die wêreld wat gebou is met bloed. Hier is gebou met die kennis van Christus. Aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Juis omdat God hierdie belofte gee, kan ons met ywer in goeie werke werk en gaan veg. Juis omdat God hierdie belofte gee, kan ons ook berus in sy soewereine plan, al lyk dit asof ons werk baie keer te vergeefs is. Al lyk dit asof ons ten spyte van die werk van prediking die kerk leegloop en nog meer onreg in die kerk oppop. Juis omdat God drie belofte gee, kan ons aanhou werk. Hy is besig om sy plan deur te voer. En dit sal gebeur, so seker soos wat die waters die seebodem oordek.